Hey, dankie Willem, 10 minute oor 7 en die uitvoerende directeur van die Instituut vir Geregtigheid en Versoening sê die landse mense het 'n nuwe energieke styl van deelname aan die demokratiese proses nodig. Dr. Fanie de Tooy sê die burgerlike samelewing moenie na die verkiesing hulle demokratiese verantwoordelikheid versaak deur die regering aan die ANC alleen oor te laat nie. Ons praat met Dr. Fanie de Tooy. Fanie, môre. Goeiemôre, Kobus. Eintlik 'n algehele omswaai in politieke handeling of benadering wat jy bepleit by 'n groot deel van ons bevolking. Ja, ek dink ons het te gerus geraak dat ons die regering tussen verkiesings aan die ANC oorlaat en ook aan wie ook al in die plaaslike regering is. En ek dink gewone burgers moet baie meer betrokke raak op twee fronte, dink ek. Die eerste is om seker te maak dat korrupsie opgeslaan word. Ons studies by die instituut en ander plekke ook toon aan dat dit 'n baie ernstige dreinering is op ons vermoë om armoede te beveg en dis meer. En ek dink dis die eerste punt waarop ons moet fokus, is om seker te maak dat korrupsie opgeslaan word. Maar Suid-Afrikaners, en ek moet sê veral wittes, is nie geneig om spreekwoordelik nou gesproke strate toe te gaan nie. Nee, ons is nie geneig daartoe nie, maar ek dink dit is selfs iets wat ons kan oorweeg. Ek dink baie belangrik is vir ons om onsself in te lig, om seker te maak dat ons weet wat aangaan, dat ons verstaan wat 'n soort van wetgewing op die oomblik in die parlement gedebatteer word. Dit is weet wat die implikasies is een kant toe en ander kant toe, dat ons wil seker maak dat ons op hoogte is van die implementeringsstrategie van die regering sodat ons hulle tot verantwoording kan hou. En ek dink ook dit sal 'n teken stuur aan die regering dat dit is nie net, dit gaan nie net vir ons om 'n weet om soort van 'n goeie lewe te lei iewers agter 'n hoë muur nie, maar dat ons as burgers betrokke wil wees en gaan wees. Maar nou die regerende party sal vir jou sê moenie bekommer nie. Ons gaan nou sake regkry. Ons sal dit doen. Wel, jy weet, ek bedoel enige regering wat dit vir jou sê, die wêreld oor behoort jy bekommerd te maak. Ek dink dit is een van die dinge wat ons ook sien uit die uitkoms van hierdie verkiesing, is dat die ANC sê kyk, julle het ons almal probeer uitstem en selfs gisterand Malusi Gigaba wat sê dat weet die media het ook gekampaign teen die ANC en ten spyte daarvan het hulle populêre stem gekry. Dit kan lei tot 'n geval waar ons leiers soort van jy weet 'n bietjie kamp trek en hulle self begin besluit te neem omdat hulle voel dat almal in die populêre media hulle misverstaan en dis nie eintlik eers probeer om hulle self te verantwoord teenoor die burgerlike samelewing. Ek dink dis hier waar ons baie belangrike rol moet speel as individue. Hoe gaan hulle dit doen in praktiese terme nou? Hoe staan mense wetlik op teen reuse korrupsie wat ons nou al reeds hier ervaar het teen Kandla, Gupta Gate, al hierdie goed wat so gereeld met ons gebeur? Een persoon se impak kan 'n hele situasie verander. En ek dink, jy weet, ons het nou 'n paar voorbeelde gehad van byvoorbeeld hofsaake wat aangevoer is deur burgerlikes waar hulle die regering gedwing het om sekere dinge te erken. Die hele Armsgate skandaal, Terry Crawford Brown se rol daar byvoorbeeld en vele ander. Ek dink, jy weet, een van die punte waarop ons kan fokus as gewone burgers, ek dink is ons demokratiese instansies, die Chapter 9 instansies en die Menseregte Kommissie, die Publieke Beskermer, die Gender Kommissie, die Onafhanklike Verkiesingskommissie. Ons is nog gelukkig, dink ek, relatief dat ons redelike sterk kommissies het, maar ons moet seker maak oor die volgende 5 jaar dat die kommissies versterk word, dat daar meer fondse aan hulle toegeskenk word. Dit is seker maak dat dat die regering die besluite wat hulle neem respekteer en implementeer, en ek dink daar is 'n fokuspunt vir ons as kiesers en ook as burgers om op hierdie demokratiese instansies. Ons moet ook baie beslis, baie noukeurig die parlement volg en wat in die parlement gebeur en onsself daarop toespits om seker te maak dat die prosesse die regering tot verantwoording hou. Maar nou,
soos jy net nou ook al gesê het, dit gaan nie net oor stemdik maak teen goed soos korrupsie en ander misdaad nie. Meer bevoorregte burgers het ook 'n verantwoordelikheid teenoor hulle minder bevoorregte medeburgers. Ek dink dis die ander kant van die saak. Dis die regering sal nooit alles op sy eie kan doen in hierdie land nie. En ons sien veral op die mynbelt, op die platinumbelt, sien ons werklik hoe dat ons sosiale kohesie in ons samelewing as 'n eenheid onder druk gekom het as gevolg van die ongelykheid in ons samelewing. En ek dink is baie duidelik nou dat selfs vir ons wat heel wat beter daaraan toe is, dis in ons eie belang om seker te maak dat minder bevoorregtes 'n beter lewe kry. En dis, ons kan nie net vir die regering wag nie. Ek dink elke dorp, elke klein gemeenskap moet ook vir homself afvra wat is die ongelykheid in ons samelewing, in ons klein konteks, kan ons iets daaraan doen, kan ons help om hierdie ewel te beveg. Ek dink ons het ook 'n burgerlike verantwoordelikheid, nie net om die regering tot verantwoording te hou nie, maar om ons eie gemeenskappe ook aan te spreek en te probeer om dit te verander. Uiteindelik trek ons die streep hier onder die manifestbeloftes wat die party gemaak het in die aanloop tot die verkiesing. En dit is die eerste ding waarvoor mense gaan moet opstaan en sê, maar ons hou julle by hierby. Natuurlik. Ek bedoel, dit is belangrik. Ons moet by die manifestbeloftes baie duidelik seker voor oog hou. En as jy kyk byvoorbeeld na die meerderheidspartye se manifestbeloftes, as dit uitgevoer word, dan gaan dit tot almal van ons 'n voordeel strek. So dit is in ons eie belang om seker te maak. Maar ek dink dan moet ons tweedens ook op hierdie demokratiese instansies fokus, die spesifieke instansies wat daar is om die regering tot verantwoording te hou. En derdens moet ons ons eie verantwoordelikheid nakom in ons eie gemeenskappe. So sê Dr. Fanny de Tooy, hy is die uitvoerende direkteur van die Instituut vir Geregtigheid en Versoening.